Megan Danner is amptelik die mees akkuraatste sanger in Suid-Afrika en dit lyk my ek gaan my oë ook moet inkry want ek is hier by Mooikrans Venue and Garden en dit is tyd vir DIY saam met Nadine van Tjhoko. So Nadine, wat doen ons vandag? Kom ons gaan kyk wat is in ons Tjhoko posbus en dan besluit ons. Geld. Liewe oom Jo en tannie Nadine. Nee. Los daai dele uit. Okay. Liewe aantreklike Jo en tannie Nadine. Ek is 'n eerstejaars student en ek het pas in my heel eerste woonstel ingetrek. Ek is mal oor my plekkie, maar dit is nogal klein en daar is nie baie pakplek nie. Het julle nie dalk 'n trendy idee waar ek al my duitjies en daadjies kan bære nie? Liefde Chloe van Potchefstroom. Chloe van Potchefstroom. Ek stel voor gaan binge-watch season 3 en dan kyk jy hoe het ons Melrose Place oorgedoen. Of gaan ons help? Ja, hierdie probleem is klaar opgelos. Okay, maar kom ons een. help vir Chloe. Okay, wat het jy? Kom ons soek iets. Hierdie lyk nou like 'n pakplek. Nee. Ons meisies wil nie hê ons duitjies en daadjies moet uitsteek nie. Hierdie lyk nou 'n beter opsie, Jo. So ek en Nadine het nou ons kassie gekies en wat ons gedoen het, ons het die laaitjies verwyder en slim genoeg elkeen genommer want jy wil nie deur mekaar raak met die laaitjies nie. En dan gaan ek nou hierdie koordlose ryhobie vat en net die handvatsels verwyder. Okay, so Nadine, wat doen ons volgende? Ons gaan die kassie rouhout behou en dan gaan ons werk met wit en swart en stencil patrone op die laaie. En ek gaan cloud white by my stencil afperres voeg en die rede vir dit is rouhout is soms geneig om te bloei en die verf wat ek in die stencil pasta meng gaan net daai bloei bekamp. Okay, klink goed. So ek meng nie te veel verf by my stencil afperres pasta nie. Anders is die pasta te loperig en kan dit onder die stencil in bloei. So ek doen daai droë borsel tegniek so. Ek weet ons wil alle oortollige verf af hê. Ja. En dan sirkelbewegings. Ons het nou baie met stencil afperres gewerk en hierdie is regtig net eenvoudig. Ons gaan nie na die tyd was of skuur nie. Ons gaan net stencil met die pasta. Kyk hoe dit uitgekom. Genare. Wel gedaan. So ons moet nou seker dit net gou laat droog word, né? Jep. Ek en Nadine gaan gou wag dat die verf in die stencil perres droog word en dan gaan ons die harde ware terugsit en net hierna gaan ons julle wys wat's nog trendy. So vroeër het ek en Nadine hierdie kassie klaar gemaak en ons het die laaitjies genommer sodat ons weet presies waar gaan wat en ek dink dit lyk baie mooi. Baie mooi. Nou gaan ek vir julle nog 'n maklike en goedkoop manier wys hoe om jou kamer trendy te laat lyk. En dit gaan ek doen deur buitelyn illustrasies te wys. Ek het 'n goedkoop raam sommer swart geverf en nou gebruik ek die agterkant waar ek my stencil gaan vasplak en iets wat Nadine my geleer het is die maskeerband dalk te taai vir hierdie papier. So sit hom net op jou klere, dan plak hy nie so erg nie. Dan maak ek seker my stencil is mooi in die middel. Yes! Slaat ek hom so met die oog. Maak seker oortollige verf is af en hier gaan ek. Wat gaan jy doen, Nadine? So ek gaan hierdie boeksak, dit is 'n natuurlike weefstof, baie belangrik en ek gaan op hom stencil met Tjhoko met ook 'n buitelyn illustrasie. Belangrik is ek sit eers karton binnekant my boeksak om te voorkom dat die verf deurbloei en presies dieselfde tegniek Jo wat jy gebruik, gaan ek nou gebruik op die materiaal en nog 'n tip, wanneer ek klaar op die materiaal gestencil het, sal ek my materiaal omkeer en die agterkant goed stryk en wanneer ek was, seker maak my wasmasjien is op 'n koue siklus gestel. Ek's klaar. Ek dink ek is ook klaar. Ons kyk jou Nee, nou ons eers. kyk jou nou eers. Netjies. Okay. Staan. Regtig staan. En dan moet hy hier staan. Tada! Dit is beautiful. Ek is sommer reg om weer te gaan swat. Anyway, as jy so 'n projek by jou huis wil aanpak, is daar 5 wenke wat jy moet onthou. Wenk nommer 1. Vir 'n moderne gevoel, gebruik wit en swart. Dit is altyd 'n treffer. Wenk nommer 2, nommer jou laaitjies, want dit gaan jou help as jy hulle weer moet terugsit, dan hoef jy nie te raai wat jy moet gaan nie. Wenk nommer 3, jy hoef nie met dieselfde stenselpatroon te werk nie. Wees avontuurlustig en speel rond met baie vorms.
Wenk nommer 4 is meng stencil of perde saam met jou wit verf as jy op rou hout werk. Dit sal voorkom dat die hout deur jou poreuse stencil of perde bloei. En dan wenk nommer 5 is, wanneer jy iets op 'n begroting doen, dink aan mooi stencilpatrone en skep jou eie kuns op sak. So gepraat van kuns, ek voel soos 'n Picasso. Kom ons maak nog van hierdie. Ek hou daarvan dat jy nog wil werk.